Goeiemorgen Matriekeland 2020. Ek is mevrou Marie Grabe en bied vanochtend een lesing oor kritiese taalbewustheid aan. Omdat ek merendeels van visuele tekste gebruik maak, beskou ek dit as die tweede deel van die visuele geletterdheid aanbieding. Kritiese taalbewustheid is een belangrike afdeling op die taaldiagram. Ek het dit vroeger vir julle gegee, heel aan die begin van hierdie lesings. Jy kan vraag oor kritiese taalbeginsels in die letterkunde vraagstel verwag by die leesbegrip en taalstrukture en konvensies. Maar, dit is belangrik dat jy om jou eie onthalwe een kritiese taalbewustheid aanleer om betekenisse te kan aflei van woordgebruik op baie terreine. Want, woorde kan seermaak, heel maak, saak maak. Praat sagte woorde met 'n hart wat omgee. Jy is omgewe van antwoorde. Goed, kritiese taalbewustheid is dan ook gelijk aan woorde. Die bronne wat ek gebruik het, is die van Beeld, Volksblad en die Google platform. In die eerste plek dan, kritiese taalbewustheid is die vermoë om taal sensitief te gebruik, as ook die vermoë om weerstand teen die manipulasie van woorde te bied. Dit is belangrik om te weet dat taal nie net 'n kommunikasiemiddel is nie, maar 'n meganisme of middel is wat deur mense gebruik kan word om ander se gedagtes, houdings en gevoelens mee te beïnvloed. Elke mens moet sy eie vermoë om krities te luister en te lees opskerp. Nou die tekening van die brein is baie bekend aan julle. Hy het 'n tipiese linkerbrein en 'n tipiese regterbrein. Beide die linkerbrein en die regterbrein se funksies moet deur kritiese denke ontwikkel word. En ek hou dit so vir jou voor, sodat jy daaraan kan dink en regtig iets daaraan kan doen. Goed, deur kritiese taalbewustheid moet jy die volgende begryp, herken en kan benoem. Ek gaan nie op hierdie stadium alles hanteer nie, ons sal dit by 'n volgende geleentheid aanvul. Die magsverhoudinge van taal tussen mense, skrywers en lesers, die denotasie letterlik en konnotasie figuurlike gebruik van woorde, geïmpliseerde betekenis en afleidinge, vooroordeel, partydigheid, stereotipering, gevoels en manipulerende taal, aannames en die impak daarvan, en seleksie en weglating van inligting. Belangrik vir leesbegrippe, skryfwerk, letterkunde tekste en mondelinge gesprekssituasies, albo genoemde. En dan hoe meer jy lees, hoe skerper ontwikkel jou kritiese taalbewustheid. Ons kom dan by die eerste afdelingkie, die verhouding tussen mag en taal. En hier het ons 'n spotprentjie van meester, van meester Neelsie. Gaan uit die klas uit as jy jou nie kan gedra nie. Daar is die mag van taal, in hierdie geval die onderwyser en die leerling. Groepskultuur speel 'n rol in die gesprekke en geskrewe stukke wat gevoer word tussen werkgewer en werknemer in onderhoude en 'n werksituasie. Die een persoon het dan wat taal betref meer mag as die ander en hy is in 'n ander posisie. Die skoolhoof, personeel en leerders. Binne gesinne kry jy verskillende hiërargieë. Kliënte in 'n professionele situasie, met ander woorde 'n dokter en 'n pasiënt of 'n prokureur en 'n kliënt. Onthou wanneer dit professionele beroepe is, dan praat ons van 'n kliënt. En 'n klant in 'n besigheidsomstandigheid, 'n klant en 'n winkelassistent en by reklame en bemarkingsmateriaal speel finansies 'n rol om 'n produk te verkoop. En in die media gebruik nuusmakers emotiewe en konnotatiewe taal byvoorbeeld. Die titaniese derby tussen die Stormers en die Sharks gryp verwagtinge aan. Dis emotiewe en konnotatiewe taal. Ons het 'n strokiesprent of 'n spotprent hierso. Mag en taal, die tweede aspek, die onderwyseres se opdrag aan die leerders in die spraakborrel dui op taal wat vanuit haar magsposisie gebruik word. Sy sê anders as wat julle gehoop het, is lees en skryf steeds 'n noodsaaklike deel van die leerplan. Volgens die kunstenaar se blokkie, is ongelukkig baie onduidelik daarbo, staan daar noodsaaklike dele van die kurrikulum
kan moontlik weggelaat word as deel van 'n omvattende oplossing om die skooljaar te red. En julle is almal baie bewus daarvan dat die verwysing te maak het met COVID-19. En ek hoop dat in julle geval, julle matrikulante se geval, dat die saak baie vinnig en spoedig ten goede vir julle sal afloop. Tweede spotprent of tekenprent in die waar taal en mag gebruik of saam gebruik word, mag en taal, tussen 'n man en 'n vrou binne 'n gesin. Die vrou is ontsteld omdat sy die swaar boks moet dra en die spraakborrel dui haar taal daarop dat sy haar man aan sy posisie as die sterkere wil oproep tot aksie en tot hulp. Hoe die man sy reaksie? Ek voel 'n veer, hy vat aan die papegaai se stertvere. Die man maak van dubbelsinnige taal gebruik om sy magsposisie aan te dui. Hy verdraai die idioom, ek voel vere, ek gee nie om nie met, ek voel 'n veer letterlik, hy voel aan die veer, en so ontduik hy dan sy plig. Die verhouding tussen mag en taal kan ook in advertensies aangetref word. In hierdie geval sien jy daar is 'n paar bomme wat om 'n man onder sy baadjie vasgemaak is. En die onderskrif daarby, obesity is suicide. Dit is met ander woorde woordspeling, as jy oorgewig is, dan het jy, stel jy jou eie lewe eintlik in gevaar, so hier is ook woordspel by. Dan kom ons by die volgende aspek, denotatiewe betekenis. Dit verwys na die feitelike, objektiewe en letterlike betekenisse van woorde, soos wat die woordeboek dit aandui. Denotatief, 'n wielietjie in 'n motor met tande, sê 'n mens die wielietjie is gerad. En die benaming van die Afrikaanse afdeling by die SOS, die skoolondersteuningsentrum, is gerad. Maar in hierdie geval is dit nou letterlik denotatief. Goed, hier kry ons dan 'n tekening. My nuwe werk is verskriklik erg. 'N Mens moet regtig hare op jou tande hê, sê die linkerkantste tande stel. Die regterkantste stel tande sê, dit gaan nou klink na 'n mond vol, maar byt net vas. Beide denotasie, dis letterlik en konnotasie, figuurlik word in die teks uitgebeeld. Ons kyk dan eers na die eerste gedeelte. Watter twee denotatiewe letterlike afleidings kan van die uitbeeldings gemaak word? 1. Die tande byt letterlik op iets. Dit lyk soos 'n klein duimspyker of wat ook al. En 'n mond vol tande wys ook letterlik na die, dat die mond vol tande is. Daar is al die tande wat daar moet wees is in die mond. Dan kyk ons na die konnotatiewe betekenis. Die definisie daarvoor is, dit verwys na die emosionele assosiasie en figuurlike betekenis wat aan 'n woord of 'n frase gegee kan word. Konnotasie is iets waaroor 'n mens 'n aanvoeling ontwikkel hoe meer jy ook lees. Goed, daai selfde woordjie gerad in 'n konnotasie afdelingkie. Dit beteken gereed wees vir iets en by, in hierdie geval nou sê dan maar jy's gerad vir die eksamen. Vir die graad 12 eksamen en ek hoop dat hierdie wolkskool lesings sal bydra om jou te gerad te kry vir die eksamen. Goed, ons het dieselfde tekening daar, idees vol vrees, en is weer beide die denotasie en die konnotasie wat hier aangedui word. Die vraag is, haal die frases aan, deur te wys hoe dat die visuele voorstelling konnotatiewe aspekte uitlig. Hare op jou tande hê, sê die eerste stel tande, en dit beteken om sterk te wees in moeilike situasies. Dit klink na 'n mond vol en is baie gesê en baie gevra van 'n mens. Byt net vas en beteken hou uit, moenie moed opgee nie, hou net aan. Goed, hier het ons weer 'n tekenprent. Teen die muur is daar goue reels en daar staan, as die baas jou iets vra, moet jy nie net daar staan met 'n bek vol tande nie. As klante tot jou vir jou vra om jou te beproef, dan moet jy op jou gebit kners en hare op jou tande hê.
As 'n kliënt iets wil weet oor ons produkte, wees verbaal tot die tande gewapen met oortuiging. Ons glo nie in 'n oog vir 'n oog nie, wel in 'n tand vir 'n tand. 'n Glimlag lyk beter met tande. En dan sê die baas, los hande die indrukwekkendste CV, maar waar is jou tande? Goed, kom ons kyk wat het hier gebeur. Hier het ons nou geïmpliseerde betekenis en die definisie van geïmpliseerde betekenis is die volgende. Verwys na 'n verskuilde boodskap van 'n woord of 'n uitdrukking wanneer betekenis gesuggereer word, maar nie direk uitgespreek word nie. Byvoorbeeld, die gebod dat jy jou naaste moet lief hê, impliseer dat jy alle mense moet lief hê. Goed, wat word dan nou in hierdie strookiesprent of die spotprent vir ons geïmpliseer? Die implikasie is dat die aansoeker al sy tande getrek het, want die advertensie sê, moenie met 'n bek vol tande staan as die baas jou iets vra nie. Hy het dit letterlik opgeneem en hy het al sy tande getrek. Goed, die advertensie impliseer werknemers moet hard werk en hulle woord gestand kan doen. En dit is konnotatiewe implikasie wat ons in hierdie geval kry. Nog 'n voorbeeld. A, sketsie en B. Aan watter universele tekens word die twee gesiggies uitgeken? Beide gesiggies maak staat op die leser se begrip van die geïmpliseerde rol van trane. Wat is dan nou hierdie geïmpliseerde rol van trane? Watter emosionele verskille word geïmpliseer? Gesiggie A huil vanweë geïmpliseerde hartseer gebeure en gesiggie B huil van die lag van geïmpliseerde vreugde. Hier het ons 'n spotprent, ons sien duidelik dat dit rugby spelers is. So het nog een oor geïmpliseerde betekenis. 'n Spotprent wetenskaplike lewer kommentaar op selfone se invloed op rugby spelers. Dit is in die spotprent kunstenaars blokkie. Ek lees dit vir julle heel bo aan die spotprent. Slimfone maak rugby spelers dommer en dit is nou die spotprent sportwetenskaplike se mening. Die een rugby speler sê hier kom hy Fali, en die ander een sê, wag eers kokkie, ek google net gou 'n agterlyn beweging. Wat impliseer hy oor die rugby spelers? Die sportwetenskaplike, hy sê, rugby spelers is dom, en is geïmpliseerde betekenis, dis nie noodwendig 'n feit nie, dit kan 'n mening wees. Van watter woord kan jy die implikasie aflei? Hy sê, die rugby spelers word dommer. Met ander woorde is reeds dom, hulle word nou net dommer as gevolg van die selfone of slimfone. Hier is ironie in opgeneem. Slimfone maak rugby spelers dommer, want Fali moet eers Google voordat hy 'n agterlyn beweging kan uitwerk. Hy kan dit nie self meer uitdink nie. Goed, hier het ons 'n volgende spotprent, ek kyk net gou wat op die spotprent uitgebeeld word. Daar's 'n grammofoonplaat, 'n ou oom sit en luister daarna. Hy het in sy hand die koerant en in die koerant staan daar meer wrede plaasmoorde. En links onder is daar ook koerante en daar staan hoofstroom media. Met ander woorde, dit is die hoofnuus in die media. En die platespeler of die ou grammofoon spoeg woorde uit en as jy nou mooi kyk, dan sy sien haat, misdaad, ewe kansige geweld en dan hou die woorde aan en aan tot onder. En dan sê die ou oom vir sy vrou, Liefie, die plaat hak al weer vas, met ander woorde sy moet hom kom afskakel. Goed, wat is die geïmpliseerde betekenis dan? Die skep van betekenis uit dit wat geïmpliseer word. Dit is geïmpliseerde betekenis met ander woorde, om 'n nuwe begrip te vorm, dit wat dan tussen die reëls gelees moet word. En dis presies wat met hierdie spotprent gebeur. Wat moet tussen die reëls gelees word, om die spotprenttekenaar se geïmpliseerde boodskap van die man se woorde te kan aflei? Die spotprenttekenaar gee wenke oor die boodskap. Dit draai soos 'n plaat wat vashak. Met ander woorde oor haat, ja, dit sal moord ook wees,
haat en misdaad. Die platenspeler spoeg die courantberig sy negatieve nuus oor plaasmoorde oor en oor uit, net soos 'n plaat wat vashak, en dit dan is konnotatief. Nog een voorbeeld, stereotypering, dit is een volgende afdeling, is een vereenvoudigde, gevestigde of verdraaide idee wat mense oor iets of iemand het en daarmee volhard, ongeacht wat die waarheid is. Gewoonlik word dit een veralgemeende siening. Met ander woorde, een vereenvoudigde, gevestigde of verdraaide idee wat die mens het oor enige iets. Die veralgemening laat geen individuele verskille of afwijking van die siening toe nie. Stereotypering is 'n oortuiging dat spesifieke karaktereienskappe net aan 'n spesifieke groep behoort. Byvoorbeeld, sy sal nie verstaan nie, sy is 'n blondine. Julle het dit waarskynlik al gehoor. Die veralgemening is dat blondines nie intelligent is nie. Goed, hier het ons twee stereotypes in die media. Aan die linkerkant huil 'n vrou en haar man probeer haar troos en hy sê, ek het dit in Afrikaans vertaal, moenie jou bekommer nie, liefie, jy het nie die bier gebrand nie. Daar is 'n bietjie humor en spot daarin. En dan aan die regterkant, jy bedoel 'n vrou kan dit nie, kan dit oopmaak. Ander woorde, die hele idee is, 'n vrou is nie sterk genoeg om bottels se proppe van die tomatiesaus en hulle het seker in Amerika ketchup oop te maak nie. Goed, nog 'n voorbeeld van stereotypering. Ons sien hier 'n ou dame. En dit lyk soos 'n skoonma, want jy kry ook baie tipiese skoonma grappies. Dit kom waarskynlik uit die huisgenoot of iewers. Die ouma kom op die lughawe aan om by die kinders te kuier. Die hele gesin wag haar in. Ouma, ouma, hoe lank gaan ouma kuier? Seker 2 weke, boetie. Boetie maak 'n waawiel van opgewondenheid. Jippie, dan gaan papa sy toertjie vir ons doen. Hy het gesê as ouma langer as 'n week kuier, klim hy teen die mure uit. Goed, dit is stereotypering tussen skoonseuns en skoonmaas. En dan weer 'n blonde grappie. Hier is 'n blondine, ons kyk gou wat vang sy aan. Hierdie keer het ons 'n omgekeerde blondine grappie. Die verkeerskonstabel stop die blondine en vra na haar ID-dokument. Sy vind haar handspieeltjie in die handsak en gee dit vir hom. Hy kyk na die spieeltjie en dan kyk hy na haar en dan sê hy, o, ek sien jy is ook 'n spietkop. Met ander woorde, hy het homself in die spieeltjie gesien en toe nou nie besef dat dit nie haar ID-boek is nie. Dit noem ek 'n omgekeerde blondine grappie. Goed, soorte stereotyperings wat 'n mens kry. Stereotypering ten opsigte van geslag. Dit is 'n algemeen verskynsel om byvoorbeeld te sê, vrouens se plek is net in die kombuis en dat mans ongemaneerd is. Dit word 'n stereotypering van alle mans en alle vroue. Om aan te neem dat alle mans beter bestuurders en beter chefs as vrouens is, of dat vrouens beter onderwysers as mans is, is ook nie waar nie. Dit is ook net 'n stereotypiese veralgemening. Ander voorbeelde van geslagsstereotypering is mans is sterker, is sterk en moet al die werk doen. Vroue is minder slim as mans, veral ten opsigte van wiskunde. Vroue is baie meer emosioneel as mans, dit mag waar wees, maar vroue en mans verskil in baie opsigte. Vroue moet die kinders grootmaak en mans is die broodwinners. Vroue moet altyd slank en verfyn wees, terwyl mans altyd gespierd en grof moet wees. En meisies is altyd gesteld op hulle persoonlike voorkoms. Jy kan self besluit of dit gewaar is en of dit net 'n stereotypering is. Goed, stereotypering ten opsigte van groepe en individue, lande en kulture. Politici is gewoonlik oneerlik, niks nutte het vreemde haarstyle, en dan oor kulture en landgroepe. Die Franse is baie humeurige mense, dit is die stereotypering, en hulle en die Italianers is die mees romantiese mense, terwyl die Skotte daarin teenoor suinig is.
Daar is 'n grappie oor skotte, hy lui as volg. Wanneer 'n skot vir jou 'n eier leen en dit toevallig 'n dubbeldoor is, moet jy dan twee eiers vir hom teruggee, want hy het eintlik hy sou een eier waarskynlik gespaar het. Goed. Hier het ons ook 'n stereotype, dis ironies, mans is beter vegters as vroue. Ek het dit oorgetik omdat dit effe verdof het met die groot word. En die eerste braampie, is Hagar en sy ou vriend, hulle sê, "Look, it's the infamous super knight." "En garde," sê Hagar. "Arg, klang, oef. Well, is there anything you can't do?" En daar haal sy haar helm af, of helmet af, en sy sê, "I was never any good at baking cookies." En dit is dan die stereotype, dat vrouwens net in die kombuis hoort. Goed, jy kry ook 'n omgevingsspesifieke stereotypering, en hierdie spotprent het ons ook in die vorige lesing oor visuele geletterdheid gehad, maar ons kyk nou uit 'n ander hoek na die spotprent. Watter omgevingsspesifieke stereotypering word hier uitgebeeld? Staatsdiens ambtenare werk nie baie hard nie en veral nie op Vrydae nie. Watter bewyse word daarvoor aangegee of aangedui in die spotprent? Dis ironies. Die kunstenaar se blokkie teen die muur agter lees. Die Kaapstad Metro wil 'n 4-dag week instel. Maar die Vrydagkalender is reeds sonder werkopdragte en dit is die tipiese stereotypering dat daar nie op Vrydag gewerk word nie. Volgens die braaier werk hulle lankal, dis in vetgedrukte woorde en hoofletters, nie meer op Vrydag nie, hulle braai in die middel van die dag. Die telefone lui onbeantwoord, die werkdokumente hoop op. 'n Volgende afdeling waarna ons kyk is vooroordeel, wat ons in taal aantref, kritiese taalbewustheid. Wat is vooroordeel? Dit verwys na die verskynsel wanneer daar 'n vooropgestelde idee of wanbegrip bestaan oor spesifieke groepe mense of oor 'n individu. Dit sal baie 'n bietjie neig na stereotypering. Die wanbegrip of idee berus gewoonlik nie op feitekennis nie en is baie keer onredelik en vyandig. Mens kry dit in die politieke wêreld ook baie dat daar vooroordele is. Daar's vooroordele teen mense en klasseverskille en groepe, werksgroepe en so aan. Goed, die een wat ek gekies het, is dan 'n vrou. Sy het aan haar regterkant 'n swaard en aan die linkerkant die tipiese weegskaal wat by die regte gebruik word. Geweld, vooroordele en ongelyke behandeling teen vroue in Suid-Afrika in Vroue Maand is in die kollig. Met ander woorde, hulle kyk na die of in die regswêreld of daar gelykmatig of gelyke behandeling vir vroue is. Goed, gevoels, emotiewe, oorredende en manipulerende taal. In al drie gevalle word gevoelens en reaksies gewek, maar met verskille in aanslag en dikwels ook met 'n ander tekenmerk. Gevoelstaal, emotiewe taal 7.1. Die woordkeuse ontlok sterk gevoelens en emosies. Dit is emotiewe taal, gevoelstaal. Dit is minder nugter en saaklik, met ander woorde meer emosie en gevoel word ingeroer en word dikwels gelaaide of gelade taal genoem. Dit is ook 'n oorredingstegniek om druk op luisteraars en lesers te plaas en so te dwing om saam te stem met baie mooi taal wat 'n mens aan hulle voorhou. Deur konnotatiewe dieper betekenisse van sommige woorde word emosies aangewakker. Oorredende taal. Die woordkeuse is gemik op oorreding, nie op gevoelens hierdie keer nie, om mense te oortuig en uit te daag om 'n voorgestelde plan van aksie te volg. Oorredende taalgebruikers is nie noodwendig in feite geïnteresseerd nie. Die teikengroep se emosies is belangriker as hulle rede, denkvermoede. En dit is die regterbreintegnieke wat hier aangewend word.
manipulerende taal. Die woordkeuse het ten doel om 'n onregverdige voorsprong, byvoorbeeld bo ander adverteerders of politici, te verkry. Ironie, hyperbool en alliterasie word dikwels in advertensies en politieke toesprake gebruik om die gehoor mee te manipuleer. Manipulerende taal wil die teikengroep oortuig om in die adverteerder of in die skrywer of spreker se standpunt te glo. Let wel, gebruikers van oorredende taal en manipulerende taal wil nie altyd mislei nie, maar daarom moet jy as leser of luisteraar 'n kritiese taalbewustheid ontwikkel en verskerp om jou eie nugtere besluite te kan neem. Goed, ons kyk na 'n paar voorbeelde van emotiewe taal. Julle ken hierdie prentjie seker. Emosies wat ontlok word is empatie. Regs sê die kunstenaarsblokkie, 1 miljoen haasbekkies word woensdag na graad 1 gestuur. Dit was in 2017 op die 12de van die eerste maand, 12de januari. En die seentjie sê vir sy ma, toe maar mama, ek is voor 1 terug. Dit is empatie met sy ma wat nou die hele dag alleen by die huis moet wees sonder hom. Die seentjie troos sy ma omdat hy skool toe moet gaan. Hy is dan die een wat die empatie en die emotiewe taal aan sy ma aanbied. In hierdie geval is hier ook emotiewe taal, hier is ook emosies, maar hierdie emosies loop hoog. Die emosies wat hier ontlok word is woede. Die machinist is woedend omdat Jan nie die ingevoerde Spaanse aanboordrekenaar kan herstel nie. En dan is daar dubbelsinnigheid. Om Spaans te praat beteken om te vloek. Goed, in die kunstenaarsblokkie staan daar Prasa. 6 lokomotiewe is kapot. Die aanboordrekenaars praat net Spaans. Hulle verstaan dit nie. Spaanse rekenaars of die aanboord rekenaars is ingevoer. En dan sê Jan wat daar sit en hy moet verder bestuur en as drade na die ander motor toe om alles weer reg te kry. Sê Jan, wat is Spaans vir jou? Dan word hy sommer vir Jan ook kwaad, omdat Jan die motore weer kan reg kry nie. Hy het 'n Spaanse handboek daar by hom, Spaans Afrikaans, en die drywer is baie omgekrap. Emotiewe taal, die aarde is emosioneel oor sy toestand, in hierdie geval, die skyfies wat ek hier het, die aarde se suurstoflonge word opgebruik deur 'n bevolking van 7 miljard mense. SOS seine word deur die aarde gestuur en die COVID-19 word geregistreer. Goed, en die aarde kry kans om te rus. Die aardbolletjie is vol geboue en besoedeling en linksbo sê die kunstenaar die wêreldbevolking trek by 7 miljard en dit is swaar, die aarde dra swaar daaraan. En dan sê die aarde, daar sou waar nou genoeg van julle en te min van my. En die longe wat hier aan die regterkant uitgebeeld word met die bos wat daar, met twee bosse wat daar is, lyk dit asof die een long nie meer suurstof het nie en hy val plat of hy droog op. Na aanleiding van die aarde se versugting en die werklikheid van te veel mense en te min suurstof vir alles en almal, voor en na die koronavirus is daar foto's verskyn. En hierdie twee foto's, julle het dit seker gesien, kom van China af. Voor die virus was daar daai mate van besoedeling en na die virus was daai lug in daai selle straatjie helder en skoon. Jy sien, is presies die selle gebou. Hier op die voorgrond is daar twee venster aan die regterkant. Dan kan jy omtrent deur die venster tot binnen die sitkamertjie sien. Goed, nou is hier weer 'n uitbeelding van COVID-19, before and after, vooraf en agterna, en dan sien jy hoe alles bruin en besoedel is aan die begin, daar's nie meer vliegtuie aan die regterkant nie, want hulle mag nie meer vlieg nie, maar die voëls vlieg. En ek is doodseker, julle het dit ook al beleef in die strate waar julle is, daar's al meer voëls ter sprake, en het lyk klink of die honde dit op meer geniet. Goed, en die foto is in
Fenisië geneem en hulle sê dis vir die eerste keer in 'n baie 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 jare en lang tyd dat Fenisiese skandale weer skoon is en dat jy die bodem van die kanale kan sien. Goed, dan oorredende taal, die woordkeuse is gemik op oorreding en dan het ons 'n advertensie hier van 'n motor. Potensiële kopers word oorreed met, en dan sien jy die woorde daar aan die linkerkant en in die middelbo, cheap and cool cruises anyone can afford. En dit is oorredende taal, dis die volgende deel van oorredende en emotieve en manipulerende taal. Goed, nog 'n voorbeeld. Die adverteerders maak op mense se sentiment staat. Kinders dui altyd op nuwe lewe en nuwe ervarings. En daar is 'n motorfietsie, 'n nuwe motorfietsie, 'n BMW 'n K1200 en die ou babietjie se doek is van is soos 'n motorfietsryer se leerbaadjie gemaak en die advertensie sê ek het dit oorgetik. The new generation has arrived. Nou mense, die adverteerders maak staat daarop dat mense daarvan hou om nuwe produkte te koop en die babietjie maak mos op mense se sentiment staat om dit aan te help. Goed, in hierdie skuifie is hier ook oorredende taal om die wet op strande te beskerm, want die mense oortree die wet. Aan die linkerkant sê die bord geen voertuie op strande toegelaat, oortreders sal vervolg word. Die toesighouer sê, waarom wil julle op die strande ry en dan oorredend? Daar is mos genoeg teerpaaie om te gebruik. Gaan ry die teerpaaie stukken, moenie die strande laat verbrokkel as gevolg van die vreeslike voertuie wat daar ry nie. En het lyk regtig nie of die drie bestuurders hulle daaraan gaan stuur nie. Oorredende taal, woordgebruik is gemik op oorreding. En hier is die advertensie, become someone else. Daar is 'n boek voor die persoon se gesig en dit dui daarop dat jy daai karakter of enige karakter in die boek word hoe meer jy lees. Met ander woorde is 'n weer eens 'n advertensie om te lees. Die advertensie oor boeke ooreed die leser om te lees sodat 'n nuwe wêreld vir die van karakters kan oopgaan. Pick your hero at en dan staan dit daar Mint Venetue. Hier is 'n aanhaling. Ek het dit oorgetik sodat dit makliker gelees kan word. Reading is the sole means by which we slip involuntary, often helplessly into another's skin, another's voice and another's soul. Met ander woorde, hoe meer jy lees, hoe meer kan jy ander karakters se eienskappe waardeer en geniet. Hier is 'n advertensie. Duidelik dat dit koffie is en dis oorredende taal. AeroPress is die koffie nuwe koffiebeker se of koffiemaker se naam. Moenie dat die vreemde plastiektregter jou ontmoedig nie. Hy werk regtig. Kyk na die kort sinne en die net een woord regtig. Dis in 2005 in Amerika ontwerp deur die legendariese Allen Adler wat ook die aerobie skuif en ander cool goed ontwerp het. Die AeroPress is sedertdien 'n gunsteling onder koffieliefhebbers, ook wêreldbekende baristas. Dit het self sy eie kompetisie. Dit werk eenvoudig, dubbelpunt verduideliking, jy skep net die koffie in, voeg warm water by, roer, plaas die papierfilter bo-oor, pas hom oor jou beker en dompel. Die geheim is dat die katoeter meer druk uitoefen wat meer geur in elke koppie sit. En daar is die prys en die plek waar jy dit kan kry, takealot.com. Goed, hier is nog 'n verwysing na oorredende taal, ook 'n advertensie en waarskynlik in die weg of iewers. Suid-Afrika roetes is tops. Met ander woorde gaan toer, ons roetes is tops. Dan kom ons by manipulerende taal. Taal gebruik om 'n onregverdige voorsprong te verkry en dit is dikwels onder duims. In hierdie geval is dit nou nie onder duims nie, dis die vlag en dit is ook om jou te manipuleer om te sê bly in Suid-Afrika. Suid-Afrika is
lekker, is een hoezet land, daar is boerewors, hy is een kwaai land, baie lekker, bakgat land, enzovoorts. En dan lekker ander woorde en tale ook by. En oor om jou te manipuleer, om nie het eerste oorweeg om na ander land te trek. Goed, hier is een advertentie, is duidelik tandepasta, en jou, jy word gemanipuleer hiermee. Hierdie tandepasta is die ongelooflikste product vir die witste tande onder die son. Dan oor geen ander tandepasta kom hierby nie, so dis eindelijk, met hierdie advertentie, kry jy onrechtvaardige voorsprong op ander adverteerders. Gevoels en manipulerende taal, in Nielsiese geval, manipuleer hy juist een liegstorie om homself te bevoordeel. Meneer, ek is nie vandag lus vir skryf nie, sê hy. Ek beloof ek sal die werk inhaal. Nou ja, maar hoekom begin jy nie so lank nie? Al die ander kinders werk. Hoe kan ek inhaal as ek nie een behoorlike agterstand het nie? So hy probeer die onderwijser, my meester alweer manipuleer. En sommer nog eenetjie vir die lekker. Weet meneer wat? Ons aquarium by die huis is vol probleme. En meester sê ewe geïnteresseerd. O, so ne? Nou, hoekom sê jy so? My wiskunde handboek het per ongeluk daarin geval. So, al die wiskunde probleme is ook daarin. Goed, dit is dan die einde van vandagse aanbieding. Al die aspekte ten opsigte van kritiese taalbewustheid is nie hanteer nie en sal in 'n volgende ronde aangespreek word. Ek lees maar net weer die prachtige aanhaling van Tosius. Een taal is een sielskracht wat door geen ander kracht verbrysel kan word nie. Die siel is onoorwinbaar. Teenstand kan daarteen opskuim, maar dit staan geplant soos rots. Dankie.